Die vrou in die spieël, 'n gedig geskryf deur Agter Rookskerms, voorgeles deur Karen Loots van die Lesery. Ek wonder soms, hoe sou my lewe gelyk het as ek nie elke dag oorlog gemaak het met die liggaam wat my nog altyd gedra het nie. Ek wonder hoe dit voel om voor die spieël te staan en nie dadelik my maag raak te sien nie, of my arms, of elke plek wat ek wens kleiner was. Ek wonder hoe dit voel om foto's te neem, sonder om eers te vra, lyk ek vet? Want ek sien nooit vir my nie. Ek sien net alles wat ek wens anders was. Ek dra klere wat my wegsteek. Ek lag harder, sodat niemand hoor hoe onseker ek regtig is. En elke aand maak ek beloftes aan môre. Môre begin ek. Môre gaan ek beter wees. Môre gaan ek minder eet. En wanneer môre kom en ek struikel, dan straf ek myself, asof ek misluk het om mens te wees. Die waarheid is, ek is nie moeg vir die oefening nie. Ek is nie moeg vir die dieet nie. Ek is moeg vir die stem in my kop, wat my laat glo ek sal eers liefde verdien wanneer ek minder weeg. Ek verlang nie na 'n perfekte lyf nie. Ek verlang na rus. Na 'n dag waar ek in die spieël kyk en nie my eie hart breek nie. Want miskien is die swaarste deel van oorgewig wees nie die gewig wat my liggaam dra nie, maar die gewig van elke lelike woord wat ek al ooit van myself gesê het. Hulle sê, jy moet net gewig verloor. Maar niemand praat oor die gewig van die trane wat in jou kussing verdwyn. Niemand praat oor hoe dit voel om jou eie weerspieëling te vermy, of om elke oggend jou asem in te hou wanneer jy jou broek toeknoop nie. As hulle net geweet het. Ek veg nie teen kos nie. Ek veg teen die meisie wat glo sy is onwaardig, tot dit die skaal vir haar toestemming gee om haarself lief te hê. En dis 'n oorlog wat niemand sien nie.